Goeiemôre en baie welkom hier op 'n Saterdagoggend saam met ons by ons oggendoordenking. Nou ons het die hele week gepraat oor om ingeskakel te bly by God, God wat beskikbaar is. En vandag wil ek iets vir jou wys van die belofte van wat kan in ons land en ons kerke gebeur as ek en jy ingeskakel bly by God. As ek en jy volgens hierdie ritmes beginne leef. Hoor wat sê in Handelinge 9 vers 31. In die hele Judea, Galilea en Samaria het die kerk 'n tyd van rus en vrede belewe. Dit het gevestig geraak en in gehoorsaamheid aan die Here gelewe. Die kerk is deur die Heilige Gees versterk en die ledetal het toegeneem. Droom jy nie van so waarheid in Suid-Afrika nie? Kan jy dink ek en jy praat oor die kerk beleef 'n tyd van lewe en rus en energie en iets van groei en die Heilige Gees se teenwoordigheid in ons kerke? Nou hierdie het gebeur na 'n tydperk van waar die kerk met ritmes geleef het, aanhoudend ingeskakel gebly het by God, gegroei het in gehoorsaamheid en liefde aan die Here. My gebed en droom is dat Suid-Afrika iets van Handelinge 9:31 sal beleef. Kom ons bid dit nou saam. Here, bring herlewing in ons kerke, deurdat ons in hierdie ritmes leef van ingeskakel bly by U. Laat U Heilige Gees gevestig wees in ons kerke. Dit is ons gebed vandag in Jesus naam. Amen.